Trompie in die boks om bende. Dis blikkies daar weer rooie en Boesman die brok. Ek gaan nie verder sing nie. Die boks om bende staan weer saam. Die keer om blikkies, oftewel Sean de Pree, sy dubbele jipvervanging te financier. De Pree werk deesdae as kameraman vir Kyknet, maar moes tydelik uittreë as gevolg van sy gesondheidstoestand. By die kinders se skool, toe hulle laerskool was, was ek half 'n celeb gewees. Oom Blikkies, jy weet, ouers sal na jou toe kom en sê, dankie vir die rolmodel wat jy is vir ons kinders. Want het was good, clean fun, jy weet. Dit is nou maar net ook wear and tear, denk ek, jy weet. Ek is nog jonk, ek is maar skamele 49 jaar oud. Dit is bietjie vroeg vir die heup om te gaan, maar dit is op hierdie stadium erg. Ek sukkel om te loop en ek het nie medies nie, ek was simpel. Die dinge, ek is 'n vryskut kameraman, so jy weet, jy kry goeie maande, jy kry slegte maande, December, Januarie is dood. Dan verval die ouse mee, jy weet, oh, ek kan nie medies bekom. Dis die eerste ding wat jy nie betaal nie, betaal eerder jou huis en jou skoolgelde. Ek het 2 hoërskoolseuns. Dis nie cheap nie. As ek eers op is, loop ek maar krippel, en, maar dis die heel tyd seer, jy weet. Die dokter het vir my gesê, dis soos om jou kar te ry sonder 'n band aan. As jy die rim op die teer het, dis so. So dis konstant seer, ek droom van pyn. En ek droom die heel tyd, ek verloor my kiwi. Kyk my mooi kiwi. Ek het hom gemaak om met my hond te loop, toe ek nog nie seer was nie. En nou het ek hom nodig. En dan kry ek drome dat ek die kiwi verloor. En ek kan nie van punt A na punt B kom nie. Dit is belaglik. Pyn is 'n ander ding. Ek het nou lekker pynpille in en ek smile. Ek sien uit na nog 2 maande van nou af kan ek weer op dakke spring en aangaan met my werk.